soos wat ons na sy woord kyk. Laas week het ek deel 1 hanteer van is daar vrug in jou lewe? En ek het gesê daar, dat wanneer ons as gelowiges in Christus is, is daar die hand van 'n wynboer. Dis wat Johannes 15 vir ons vertel. Daar is die hand van 'n wynboer in ons lewe, wat aktief besig is om vrug in ons na vore te bring. Ons kan nie in Christus wees en dink, maar weet jy wat, die wynboer se hand is ver verwyder van my lewe nie. Hy is nie. Sy hand is aktief in ons lewe. Dis wat Johannes 15 vir ons deel. Ek het genoem daar, dat vers 16 het gesê, dat vrug dra is nie optioneel nie. Nie vir die wynboer nie. Partykeer dink ons, ons kan deel raak van God se koninkryk en dis okay as daar nie vrug is nie. Ek kan gaan wegkruip in my wêreld. En daar's vrug is nie vir my so belangrik nie. Ek sê, weet jy wat? Wanneer ons deel raak van Abba se huishouding, vir hom is vrug belangrik. En sy hand in ons lewe is daar om vrug na vore te bring. Die wynboer reageer anders teenoor lote, afhangend van of ons in Christus is of nie in Christus is nie. Moenie vir een oomblik dink dat die Here die wat sy kinders is, dieselfde hanteer as die wat nie sy kinders is. Johannes 15 maak dit baie duidelik en ons gaan vanoggend meer daarna kyk. Wanneer ons nie vrug dra nie, dan sal die wynboer oorgaan tot aksie om vrug in ons na vore te bring. Dit is 'n kort opsomming. As jy deel 1 gemis het, wil ek vir jou sê, gelukkig, dis opgeneem, dis op YouTube, gaan soek hom op die internet, luister daarna, maar jy gaan dalk nou vanoggend, miskien het jy, was jy nie laasweek hier nie, jy het nie laasweek se boodskap geluister nie, ek wil vir jou vra, dis 'n belangrike fondasie vir vanoggend, en jy sal dalk ook vanoggend so bietjie meer verstaan, as jy net laasweek se boodskap geluister het. Nou terug by vandag. Ek wil vir jou vra, maak jou Bybel oop en kom ons gaan na Johannes 15 toe. Kry hom daar so op die app, ek gaan hom lees uit die 53 vertaling uit en dan as jy hom het, dan volg jy saam met my, jy kan hom daar oophou, dalk mediteer jy bietjie op van die skrifgedeeltes, net soos wat ek praat, het jy die woord van die Here in Johannes 15 voor jou oë en voor jou hart vanmôre. Ek begin lees vanaf vers 1. Ek is die ware wynstok. En my Vader is die landbouer. Elke loot wat in my nie vrug dra nie, neem hy weg. En elke loot wat vrug dra, die maak hy skoon, sodat dit meer vrug kan dra. Julle is al reeds rein deur die woord wat ek tot julle gespreek het. Bly in my, soos ek in julle. Net soos die loot geen vrug kan dra vanuit homself nie, as dit nie in die wynstok bly nie, so julle ook nie, as julle in my nie bly nie. Ek is die wynstok. Julle is die lote. Wie in my bly en ek in hom, hy dra veel vrug, want sonder my kan julle niks doen nie. As iemand in my nie bly nie, dan word hy uitgewerp soos die loot en verdroog. En hulle maak dit by mekaar en gooi dit in die vuur en dit verbrand. As julle in my bly en my woorde in julle, sal julle vra net wat julle wil hê. Julle sal dit verkry. Hierin is my Vader verheerlik, dat julle veel vrug dra en dat julle my disippels is. Ek het in laasweek se boodskap, het ek die gedeelte geëindig met die vraag, of die gedeelte, wat as 'n loot nie vrug dra nie? En ons het begin gesels daaroor. Daar is te veel om te gesê het laasweek daaroor. En ek wil vanoggend aangaan by daai gedeelte. Wat as 'n loot nie vrug dra nie? Ons gaan ook nou uitkom by, wat as 'n loot vrug dra? So hang on, gryp vas, ons gaan op 'n reis vanoggend. Hoekom sal 'n loot nie vrug dra nie. Onthou, ek en jy is die loot. Dit praat hier van 'n mens. Ons dink, ons sien miskien wel die prentjie van 'n wynstok en druiwe en lote, maar wat daai hele prentjie daar verteenwoordig is, ons en hy. Dis hy en jy, dis hy en ek. En 'n loot wat nie vrug dra nie, is ek en jy, dis 'n lewe wat nie vrug dra nie. Wat verhinder 'n lewe om vrug te dra? 'N lewe wat apart is van die wynstok.
'n lewe en vir oggend wat ek wil noem, een van die groot dinge in ons lewe wat maak dat ons nie vrug dra nie, is sonde. Sonde bring skeiding. Sonde gaan altyd skeiding bring. Vir die mensdom, vir elkeen van ons, lyk sonde dalk anderster. Want as ons hier sou begin en oop harte, oop en eerlike harte kry, wat sou begin vertel, dan gaan ons 10-1 vir soveel mense soos wat hy is, amper soveel verskillende uitdagings kry. Van ek is hier, ek is hier, ek is daar, hier is my stoei, hier is waarmee ek sukkel. As daar sonde in die lewe is van 'n mens, Romeine maak het vir ons duidelik, dit bring skeiding. En 'n loot wat geskei is van die wynstok, is 'n loot wat gaan sukkel om vrug te dra. Nou, ons kan dalk sê, weet jy wat, jy wil dalk sê, ek het nou nie regtig groot sondes in my lewe nie, maar daar is een of ander iets, selfs, daar is iets wat jy dalk ongehoorsaam in is. Abba kom praat, die loot is ongehoorsaam, maar ongehoorsaamheid is sonde. Ongehoorsaamheid sonde. Maak nie saak wat se vorm dit is nie. Die Here praat met ons. En wie weet, hy is getrou. Ons sê, sy hand is in ons lewe. As 'n wynstok in die loot is. As 'n loot in die wynstok is. Sien ek, luister na wat ek sê. Partykeer dan hoor ek vir die eerste keer dat ek iets omgeruil het as ek die preek luister op YouTube. As 'n loot in die wynstok is, gaan daai wynstok om help om vrug te dra. Sonde skei ons. Wat maak die Here? Wat maak die Here as ons nie wil hoor nie? Sê gou-gou vir my. Wat maak die Here? Ek hoop nie. Oh. Julle is te vinnig. Jy is reg, Conroy. Dankie, my broer. Jy is in die gees vanoggend. Hy dissiplineer ons. Nou daai is 'n aaklige woord. Ek bedoel, wie van julle het daai gedeelte gelees en sê, Jesus, my hart voel so warm. Nee? My hart voel so warm. Ek het nog nooit gesien, ek onthou, ek was ook op eens van 'n tyd in my lewe, was ek 'n kind, ek het nog nooit geglimlag oor 'n loesing nie. Ek het nog nooit een van my kinders sien glimlag oor 'n loesing nie, behalwe Roan toe hy begin groot word en sy ma hom 'n pak slaag gee en hy sê, mama, dit was nie seer nie. Toe kom Larry agter, papa moet nou maar intree en elke keer die pak slaag gee. Wie wat? Vanmôre hierso, ons gebruik dalk voorbeeldjies van ek en jy as ouers. En hoe ons sou optree met ons kinders. Of ons hoe ons ouers opgetree het met ons. Nou, daar is geen manier wat ek 'n goeie vader, wat heilig en regverdig en goed is en waarin geen duisternis is, kan vergelyk met my nie. Jy weet, dit is om hom af te trek na 'n vlak toe. En hy kan nie afgetrek word na ons vlak toe. Maar daar is so 'n bietjie van die begrip van waarvan ek gaan praat vanoggend, wat uitkom tussen ek as kind en my ouer, tussen ek as ouer en my kind. As jy met jou seun praat en vir hom sê, "Maar gaan maak jou kamer skoon." Gaan maak jou kamer skoon. Gaan maak jou kamer skoon. Ek weet nie hoeveel keer dit vir jou vat as ouer. As jou seun nie sy kamer gaan skoon maak nie, dat teen die hoeveelste keer wat jy vir hom vra, dan staan nou 'n ander frustrasie wat hier in jou binneste is. Jy weet, en later gaan dit nie eens meer heeltemal oor die kamer wat nie skoon gemaak word nie. Dit gaan nou oor, jy is nie besig om nie na my te luister nie. Nou vir my, teen die tweede keer is dit meer ernstig, teen die derde keer is dit klaar. Dan gaan die poppe dans. Nou ek sê net, Abba Vader, hy is 'n goeie vader, en onthou, hy is nie Friedel nie. Hy is way beter as ek. Hy is way, ons kan nie vergelyk die
goedheid wat in hom is, die absolute onvermoë om in ongeregtigheid te kan optree nie. Maar as hy moet praat, en hy moet praat, en hy moet praat, ernstig, dan raak het meer ernstig. Die Here disiplineer ons, en dit is 'n Bybelse beginsel. Dit is 'n Bybelse beginsel, ons lees daar, julle sal sien, Deuteronomium 8 vers 5, jy moet diep in jou hart weet, soos 'n man disipline by sy seun kweek, so het die Here jou God jou disipline geleer. Nog is die party gelowiges, ek weet, ek is ook lank genoeg in die kerk, jy het vir my gesê, maar daai is 'n Ou Testament skrif. Ek sê, okay. Ons gaan so 'n bietjie na die Nuwe Testament dan ook kyk. Kom ek wys vir julle die Nuwe Testament skrif, asof ons dink dat die God van die Ou Testament is anderster as die God van die Nuwe Testament, maar hy het vir ons gesê, ek die Here verander nie. Dieselfde ene praat met ons, deur Heilige Gees, die skrywer van Hebreërs, en ons lees Hebreërs 12 vers 5 tot 8, baie spesifieke skrif vir ons allemaal, my seun. Dit is vir my mooi hoe dit begin. Dit sê my seun. Nou wanneer daar staan my seun, dan praat dit van kindskap, so, skies dames, dit is nou nie dat die Here praat hier net met jou man nie, of met jou boetie, of met jou pa, dit praat oor kindskap, hy, dit is soos hy sê, my kind, my dogter. Hier is iets vir ons. Ag die tugtiging van die Here nie gering nie, en beswyk nie as jy deur hom bestraf word nie, want die Here tugtig hom wat hy lief het. En hy kastei elke seun wat hy aanneem. As jy tugtiging verdra, behandel God julle as seuns. Want watter seun is daar wat die vader nie tugtig nie? Maar as jy sonder tugtiging is, wat almal deelagtig geword het, dan is jy onegte kinders en nie seuns nie. As 'n seun of 'n dogter gaan volhard in sondige gewoontes, dan gaan dit vrug in ons lewe verhinder. En daar gaan 'n liefdevolle pa intree. Om een of ander vorm van, ek weet nie, noem ons dit, ek sien hier praat van bestraf, hier is drie verskillende woorde wat hier gebruik word, so sien ek het dit geonderstreep daar, bestraf, tugtig, kastei, disiplineer, maak nie saak hoe ons daarna verwys nie, daar is verskillende woorde, daarvoor, nie een van die woorde, so by the way, ek kyk na die woord, ek, ek hou nie van die woord nie, gaan ek nie volgen, ek hou ook nie van die woord, maak nie saak na wat se een van hulle ek kyk nie, is nie lekker nie. Een liefdevolle vader gaan intree. Of het vir ons lekker is, of het vir ons nie lekker is nie, ek en jy dit nodig. Jy weet die oomblik wanneer jy al ooit 'n pak sla moes gee, en sê jy ook weet, jy weet, nog nooit was het lekker om 'n pak sla te gee nie. Kom aan. Weet vir ons wat, ek praat nie van of jy 'n sadis of 'n mishandelaar of 'n wat is nie, en ek is seker, hier's miskien mense wat sulke ouers gehad het, vir die meeste van ons wat hier sit, ons net 'n goeie ouer wat lief is vir jou kind, en daar's 'n, en dis was nog nooit lekker nie. Dis, dink julle vir een oomblik dat enige vorm van tugtiging vir 'n goeie pa lekker is? Was ook nog nooit vir my lekker gewees as my pa die roede uitgehaal het nie, maar was dit goed vir my? Ek kan vandag hier staan as 'n volwassene en ek kan sê, dit was vir my baie goed. Was nie toe vir my lekker nie. Wat my gehelp om op die pad te bly. Ons verstaan dalk nie eers dat dit moontlik tugtiging kan wees in ons lewe nou nie. Want ek sê, tugtiging is pyn. Sê, want die vraag wat ons gaan vra nou vir ons is, is ons nou in 'n tyd van tugtiging? Is die moeilike tyd wat ons nou deurgaan? Is die seisoen wat jy nou in is? Is dit wat in die laaste ruk in jou lewe gebeur het? Is dit moontlik dat daar 'n goeie pa is en dat omdat daar iets in jou lewe is wat jy nie luister nie, dat die goeie hand van 'n pa is besig om so bietjie van 'n kastyding in te bring, om jou aandag te kry. Is iets wat ek sê, wie wat die Heilige Gees is getrou met sy woord.
Dis nie eers ek wat 'n oortuiging doen nie, want Heilige Gees het hierdie woord geskryf en vir die hoorder van die woord is dit die Gees van God wat iets in jou binneste werk en iets tot jou praat, soos wat jy vanmôre hier gaan sit. Wanneer hierdie goed is gebeur, dan dink ons, ek is nie geliefd nie. Vader gee nie vir my om nie. Ek voel ver van die Here af. Hoekom is die lewe so hard? Jy weet, dit is my mooi, daai skrifgedeelte sê, die Here tugtig die wat hom lief het. So min soos wat ons tug wil hê, is die realiteit daar vir 'n seun en 'n dogter. As jy enige hand sou opgaan, as ek sou sê, is jy 'n seun in die huis? Is jy 'n seun in die huis? Is jy 'n dogter in die huis? As jy vir my sou sê, Friedel, ek is 'n seun in die huis, ek is 'n dogter in die huis, dan sê ek, weet jy wat, dis 'n lekker gevoel, kom ons steek ons hand op vir dit, dan sê ek, okay, weet jy wat, die oomblik as ons 'n seun in die huis is, dan beteken dit, ons het 'n pa, en hierdie pa is 'n goeie pa, en partykeer gaan hierdie pa moet intree. Dis nie 'n probleem, as ons gekastei of gedissiplineer of getugtig word nie. Dis 'n probleem as ons nie gekastei word of nie gedissiplineer of getugtig word nie. Dit maak Hebreërs 12 vir ons baie duidelik. As jy nie ooit getugtig word nie, beteken dit jy's nie 'n seun nie. En dis 'n groter probleem. Want dan moet ons begin praat oor die feit dat dit nodig is om 'n seun te word. Amen. Is julle by my? 'n Side note wat ek net wil sê oor die onderwerp, want omdat hierdie onderwerp van vandag gaan oor vrug dra, dit gaan nie eintlik oor tug nie. Jeremia 31 vers 28 en 29 maak dit vir ons duidelik. En as jy die skrifgedeelte vergeet en dit nie neerskryf nie, ek sê skryf hom neer, Jeremia 31 vers 28 en 29, want gaan lees hom later. Jy het nie jou geliefde moeder aan die dood afgestaan, omdat God jou wou tug. Jy het nie iemand vir wie jy lief is verloor, of is nou tans siek, want jy dink die Here is dalk besig om my te tug nie. Daai skrifgedeelte sê dit vir ons duidelik. As jy stout is, dan gaan die Here met jou deel. Die Here gaan nie met jou mamma deel, en jou mamma deur allerhande goeders laat gaan, omdat dit jy is wat nie luister nie. Kom aan, as jou seun stout is, vat jy jou dogter se selfoon weg vir 'n week. Kom aan julle, dis tyd dat tot ons Vader leer ken. As ons so op 'n manier is wat sleg is, hoeveel te meer hy wat goed is, wat verstaan, dis mos nie reg nie. Ons hoef nie dit vir hom te verduidelik nie. Hy is heilig en goed en regverdig. Die Here gaan nie met tug inkom vir iemand anders, omdat ek nie wil luister nie. Hy gaan met my deel. Kan ons op dieselfde bladsy wees met dit? Is ek nou in 'n tyd van tugtiging? Ek wil vir jou vra, as jy terugkyk op jou lewe, as selfs net jou lewe nou onder 'n vergrootglas moet kom, is daar sondige gewoontes wat jy weet wat nie in jou lewe hoort nie? Kom, en dis nie 'n moeilike vraag nie. Binne in die hart van die mens is 'n vermoë om te weet. Ons weet. Wie van sê ons weet nie? As jy besig is met dinge nou wat nie in jou lewe moet wees nie, miskien al wat ons doen dit. Of as dit moontlik was vir ons om ons vingers te steek in die ore van ons harte, want Heilige Gees is goed en Heilige Gees deel met seuns en dogters. En buiten dat hy vir ons 'n gewete gegee het, het hy vir ons sy gees gegee. En soms is die twee goed, gees en gewete, die Here werk deur albei. En soms ons weet dat hierdie dinge hoort nie in ons lewe nie, maar wat doen ons? Ons gaan aan. Ek wil net sê as dit die geval is en jy wonder, hier's pyn en lyding en seer en stoei
hier nou in jou lewe, is die eerste vraag wat ek wil vra is, laat ons lewe onder 'n vergrootglas sit, want jy moet weet of dit dalk 'n tugtiging is of nie. En as daar iets in jou lewe is, wat jy doelbewus nie na luister nie, mag dit dalk wees, dat jy in 'n tyd van tug is. Maar hier is die geheim. Hier is die geheim van tug. Kom wat ek vir jou sê, jy hoef nie in 'n tyd van tug te wees nie. Ons hoef nie in tydperke van tug te wees nie. Die Here werk nie met ons en sê, hy sit net en wag vir die oomblik wanneer ons nie na hom luister nie, sodat hy iets kan doen, want hy kry lekker. As ons sê hy is goed, dan moet ons dit ook kan verstaan, dat net so min, soos wat ek, soos wat jy, soos wat jou pa met jou gewerk het, as hy 'n goeie pa was om vir jou pak sla, ek het nooit uitgesien daarna om vir my kind 'n pak sla te gee nie, nooit nie. Dit het gebeur wanneer ek gedink het, dis nodig. En selfs dan het ek nie daarvan gehou nie, en kon ek nie wag vir die oomblik, wat ek en my kind kon saam gesels na die tyd, vir hom sê, Boeta, Sissa, Sharnay, Roan, ek is lief vir jou. Ek wil hê jy moet verstaan hoekom hierdie gebeur het. Ons hoef nie in 'n tyd van tug te wees nie. En as ons in 'n tyd van tug is, dit hoef nie lank te hou nie. Tydperke van tug hoef nie lank te hou nie. Wat al wat nodig is, is luister na hom. Draai jou rug op daai dinge. Raak ontslaaf van dit. Sê vir jou pa, jy's jammer. Daar was nog nooit een oomblik wanneer ek kon sien my seun of my dogter vir my sê, pappa, ek is jammer. Dis eintlik die oomblikke waarvoor ek wag, sê, kom hier so. Nee? Kom hier so. En ek is sleg. Maar hy is goed. Hoeveel te meer? Ons rek ons eie tydperk van tug uit. Want ons luister nie. En ons geestelike wandel is nie vervullend nie. En dit is nie wat ons gedink het, dit sou wees nie. En ons is teleurgesteld, maar ons luister nie. En dan rek ons die tug uit. Luister. Draai. Sê jy's jammer. Beweeg weg van daai goed af. Kry dit uit jou lewe uit. En kyk of jou pa jou nie gaan vat en iets gaan verander nie. Ons verhard ons harte, ons bly kwaad, ons weet ons moet vergewe, maar ons doen nie. En hy klop en hy klop en hy klop en ons weet dit, maar ons luister nie. Tug kan ophou, want hy is goed. Nadat my seun binne in die lyne inkom, wat ek vir hom sê, my seun, hier is die lyne, kom ons loop daar. As my seun inkom en hy lyne beweeg, dan gee ek hom nie sommer net 'n klappie van die kant af, want hy beweeg nou in die lyne. As ek so is, hoeveel te meer nie hy nie. Ons moet sy karakter leer ken. Partykeer was dit deur tugtiging dat ek sy karakter leer ken het. Appa. Luister, vra vergifnis, raak ontslaa, hou op. Draai na hom toe. Sy vir jou sê, daar's die lyne, loop daar. Dis veilige plek. Die Here se lyne vir my en vir jou is veilige plekke. Hy sê nie dit vir ons om ons in te doen nie. Sy lyne vir my en vir jou is veilige plekke. Goed, dis tug, dis as ons nie luister nie, ek weet nie wat dit is nie, ek weet nie hoekom klik hy so nie, dat ek uittrek, dis my baadjie, ok, kom strek uit, ek gaan so te kere hierbo, ek begin al sweet, so ek kry nie meer warm nie, kan ek vir jou gee, dankie, right, nou sê ek vir jou, wat as 'n loot begin vrug dra? Want dis een van die dinge wat ons hier sien. As loote wat nie, as jy in my is nie vrug dra nie dan. Maar as jy vrug dra. Nou as jy al ooit Johannes 15 gelees het, dan sal jy
En hy sê, ja, ja, Friedel, ek weet, as ek begin vrug dra, dan kom hy snoeisker. Oh, nog minder goeie nies. Hierdie christelike lewe is dan taf. As ek nie luister nie, word ek getuchtig. As ek luister, dan kom hy snoeisker. Wat? Kom ons help om het te verstaan. Kom ons help verstaan. Kom ons help verstaan. Dit is so. Dit is so. Miskien vanoggend is die snoeisker is nie vir jou goeie nuus nie, maar weet jy wat, as jy kan identifiseer dat dit die snoeisker is, want daar is een manier hoe, as daar nie vrug is nie en is tuchtiging, reageer op een manier. As daar wel vrug is en daar is een snoeisker, is daar eintlik veronderstel om baie hoop in ons hart te moet wees. Want die Here deel nou met ons anderster. Want een snoeisker is nie tig nie. En dit is die eerste ding wat ons moet verstaan. Een snoeisker is nie tuchtiging nie. Een snoeisker is daar, omdat ons wel begin luister. Sê vader, oh, hier is vrug, hierdie lood, hier so is een druiwetros wat hier hang. Staan die vader, glimlach op sy gezig. Wow, hierdie lood het nie vrug gedra nie. Toet ons om geairou, ons het laas week daar gepraat, nee, opgebind, op een plek, en nou kom hy, nou raak het seisoen, hier is een druiwetros. Maar die vader weet, hierdie lood kan so vol wees van druiwetrosse, en dan kom die vader met die snoeisker sê, ek is bly oor hierdie een druiwetros hier, maar volgende seisoen gaan daar 7 wees. Snip, snip, snip. En dan kom hierdie lood, Eina. En ons dink die Here tig ons, maar ek sê, snoeiskers nie tig nie. Jy moet dit verstaan. Dit moet in jou hart vir jou iets anders beteken. Want daar is een groot verskil. Johannes 15 vers 2 sê, elke lood wat vrug dra, snoei hy reg, dat het nog meer vrug kan dra. En miskien sit hier iemand hier vanoggend en sê, weet jy, een van die goeders dalk is om te identifiseer in my lewe, tig snoeisker. Is daar vrug in jou lewe? Is daar verandering in jou lewe? Is daar plekke waar die Here jou gebruik in sy koninkryk? Is daar vrug? Is daar al transformatie? Die wynboer se snoeisker is dalk besig met jou lewe. Dis nie omdat daar sonde in jou lewe is nie, maar dis omdat daar vrug in jou lewe is. En dit gaan nie ophou nie, julle. Ons gaan van een seisoen van snoei na ander seisoen. As daar vrug in ons lewe is, moet ons vrede maak met die feit dat in ons lewe gaan ons deur seisoene gaan van snoei in ons lewe. Waar tuchtiging oor sonde gaan snoei meer oor self. Gaan oor ek. Abba is besig om ontslae te raak van self. Weet julle dat dit vir ons nodig is om ontslae te raak van die self in ons lewe? Weet julle dit? Ek en jy het nodig dat die ek in ons lewe minder word. So Abba se snoeisker kom in om ons te help dat dit minder vir my gaan oor ek en meer vir my kan gaan oor hom. Ons het nodig om oor te gee aan hom en sy hand op ons lewe te vertrou en nie met hom te beklein nie. Nou ek wil vir julle hier is 'n tabel wat ek hier met julle wil deel, wat jy nou moet kyk. Ons sê, kom ons kyk, jy weet, hoe kan ons onderskeid maak miskien tussen dissipline en snoei? Hoe weet ons dat Abba besig is om te dissiplineer? Ek het seer in my lewe. Hoe weet ons dat Abba besig is om te snoei? Ek het seer of moeilike tye in my lewe. Kan jy sien dat dit is dieselfde? Miskien die reaksie by ons, want ons hou nie van een van die twee nie. Korrek? Ons hou nie van een van die twee nie. Wat is besig om te gebeur? Hoekom is daar dissipline in my lewe? Want ons luister nie na wat hy sê nie. Hoekom is daar snoei in ons lewe? Want ons luister na wat hy sê. Wat is die vlak van vrug wat daar in ons lewe is? As daar dissipline is, is omdat daar nie vrug is nie. Maar as daar snoeiwerk is, is dit omdat daar vrug is.
Wat is die wynboer se begeerte vir ons? As daar dissipline plaasvind, wil hy ons vat van geen vrug na vrug. As daar snoei is, dan wil hy ons vat van vrug na meer vrug. Ons moet dit begin verstaan. Ons moet die dieper betekenis van Johannes 15 verstaan. Wat moet gaan? Wat moet verdwyn in ons lewe? As dit dissipline is, is dit sonde. As dit snoei is, is dit self. Hoe moet ek en jy daar voel? Oor dissipline, skuldig, hartseer. Laat hy skuldig voel en hartseer voel. Ons laat gaan na die arms van ons Vader, waar ons vergifnis sal ontvang. Hoe moet ons voel as daar snoei is? Weet jy wat, as jy identificeer, weet jy, ek dink die Heer is besig om te snoei, daar moet eintlik 'n sig van verligting wees. 'n Sig van verligting en vertroue, dat hier is 'n goeie pa, so snoeiskerhans besig in jou lewe, en ek en jy het dit nodig, het is omdat ons dit nodig het. Wat is die regte reaksie vir dissipline, as ek gedissiplineer word, is, bekeer jou, draai, sê jy is jammer, draai weg van dit af, Abba, ek is jammer, vergewe vir my. Wat is die regte reaksie by ons, as ons gesny word, so weet jy wat ons moet oorgee? Gee oor aan die hand, wat die snoeisker vashou in ons lewe, wat weet wat goed is vir hom, ons moet oorgee aan hom. Vir die wat gesnoei word, weet jy, ons beveg baie keer. Dis asof die lood een hand het wat uitkom, en as hy snoeisker so nabij kom, ons sy hand wegklap. Het is hou nie daarvan, en ek verstaan dit. Ek het nog, wanneer daar snoei, daar nou in ons leven, nou weet ons, ons weet daar snoei. Daar snoei vir ons in ons leven. Hou ek daarvan, ek hou nie daarvan nie. Maar kom ek achter, dit verander my, ek kom achter, dit verander my. Ek kom achter. Vooral as die snoei al so bietjie lank raak, kom ek achter, van toe die snoei hier begin het, en van wie ek is nou, dat ek voel die snoei in die gang, tussen hier en daar, het iets verander in my, ek is anderster. En dan word van self ontslag geraak. Wanneer gaan het stop? Dissipline gaan stop, as ons daai sonde los. Snoei gaan stop, wanneer die Here dink, is nou genoeg. En as iets van daai lood wat sy vrede moet vind, dat daar is iemand wat beter weet as ons nou. Want hy kyk deur 'n ewige bril. 'n Ewige bril. Hy kyk nie na 'n 70 jaar bril nie. Hy kyk deur 'n ewige bril. Van meer vrug na baie vrug. Soos ons groei in ons verhouding met die Here, en so sy snoeisker resultate van vrug begin oplewer, stop die Here nie daar nie. Die snoeiproses raak meer intens. Soos wat ons groei in die Here, hy snoei dieper om dieper groei te bring. Daar's dinge soos die waardes van ons lewe, die karakter van ons lewe, die identiteit van ons lewe. Die Here se snoeisker, soos wat ons groei in volwassenheid in hom, is dit gaan later, dit gaan na daai areas van ons lewe toe. Sien net nou oor die self en oor die trots in my lewe nie. Self en trots, die Here deel met dit, en dan begin ek al hoe meer 'n nederige mens raak en onderdanig raak aan die Here en na hom luister en sê, okay, jou waardes is volgende, jou karakter is volgende, jou identiteit is volgende, my kind, daai snoeisker raak dieper, fyner, meer intens. En dis nie omdat daar nie vrug is nie, hoor vir my, seun en dogter, dis omdat daar vrug is. Dis omdat iets goeds in jou lewe besig is om te gebeur, dat Abba sê, ek verander jou, hierdie snoeisker verander jou, meer soos wat ek is. Maar die hartseer ding is, dat nie alle gelowiges eers uitkom by daai fase van snoei nie. Want party gelowiges hak nog vas daarby, daar is geen vrug in hulle lewe nie, Abba is besig om te tugtig, en hulle luister nie eers nie, so die tug gaan net aan. Party, dan begin die Here snoei, en
ons submit nie aan sy werk nie. Ons fight met hom. Ons fight met hom en ons kom nie eens uit by die punt waar daar meer vrug kan begin kom sodat Abba dieper met ons kan begin werk nie. Weet julle dat ons dit nodig het? Julle, hoor vir my, ons het die snoeisker nodig van 'n goeie Abba. Moet nooit vergeet dat daai snoeisker is in 'n baie, baie goeie hand. Vir ons is dit om oor te gee. Liefde is in die proses van 'n intense en uitgerekte snoei soms. Kom ons lees Psalm 66 vers 10 en 12. Ek lees dit hier uit die NIV uit. Hoor wat skryf die psalmdigter. Dit sê, "For you, O God, have tested us. You have refined us like silver. But you brought us to a place of abundance." Kan jy sien in daai skrifgedeelte? Hy praat van, dit was 'n moeilike pad. Jy het ons getoets, Here. Jy het ons gelouter. Sê, dit was taf. Maar dan sê hy, but you brought us to a place of abundance. En dis wat Abba se snoeisker hand wil doen, is om vir elkeen van ons na die plek van abundance te bring, maar ons toe in die suiweringsproses met hom. Die suiweringsproses en die snoeiproses is nie om 'n gelowige te vernietig nie. Dit is om 'n gelowige te bring na abundance. Is alle pynlike prosesse in ons lewe snoei? Jy word siek. So kom ons praat nou nie van jou ma word siek nie. Jy kry diabetes. Jy kry kanker. Is die Here besig om te snoei? Die stelling wat ek hier wil maak is dat alle pynlike prosesse in ons lewe is nie snoei nie. Ek wil net sê, onthou, ons lewe in 'n gebroke wêreld. En dit gaan jou help as jy die karakter van jou pa gaan begin verstaan. Dan gaan dit vir jou makliker raak met vrae soos daai. Mense word siek. Ek sien, ek het onlangs Comrades gehardloop en een van die belangrike goed van Comrades vir al naai laaste 2 weke is jy moenie siek word nie. Geen verkoue. Kobus, geen verkoue. Ons dra maskers. Julle het my dalk gesien. Jy het my gesien ek by die kerk aangekom met my masker. Jy werk so hard en word jy siek en kan jy gaan Comrades hardloop. Jy ken ek mense, atlete so, die Here het my nou gestraf. Ek is Comrades atleet. Ek moet nou gaan Comrades hardloop, nou word ek siek. Die Here het vir my gestraf. Die Here is my gesnoei. Hy maak vir my nederig. Mense kry verkoue. Ons lewe in 'n wêreld waarin ons siek en verkoue kry. Wie vir Here die skuld gaan gee vir elke verkoue ding wat ons kry wat ons verhinder om iets te doen nie? Ons lewe in 'n gebroke wêreld. Dit is nie complicated nie. Sê die Here vir alles die skuld wil gaan gee in jou lewe, sê ek, jy gaan sukkel in jou verhouding met Abba. Die uiteindelike doel is dat ons sal ontdek dat snoei nie net daar is sodat ons die heeltyd net nog meer en nog meer en nog meer vrug moet toon nie. Ek lees wanneer ek hierdie gedeelte lees en praat oor vrug en sê Abba snoei want hy soek meer vrug en dan snoei Abba en soek hy nog vrug en snoei Abba en soek hy nog vrug en sê ek is die en ek het gepraat in deel 1 van goeie werke. Onder andere is vrug is goeie werke. So wat Abba snoei vir goeie werke en snoei Abba meer vir goeie werke en wat is dat ons maklik kan sê maar okay, hierdie Vader wat hy wil doen is dis ek het al sulke slawe drywers, basse en mense in my lewe ken, dis net nog meer en nog meer en nog meer. Is dit hoe hy is? Hy wil net nog meer werk, nog meer goeie vrug, nog meer werke, nog meer goeie vrug uit ons lewe voortbring. Is dit waar die snoeiproses gaan? Dan wil ek vir jou sê nee. En is seker dit wat Abba die meeste met my persoonlik gesels het uit Johannes 15 uit, toe ek hierdie gedeelte gelees en voorberei het, is dat die fokus is nie net meer en meer vrug vir meer en meer goeie werke nie. Die fokus is nader en nader en nader aan homself. Die fokus is meer en meer en meer van sy glorie in jou lewe.
Die fokus is 'n dieper en 'n dieper en 'n dieper intieme verhouding met hom. Dis wat die fokus is. Die Here wil nie hê dat ons net meer vir hom moet doen nie. Hy wil hê dat ons meer met hom moet wees. Hy wil ons vat na die plek toe waar dit nie eers vir ons gaan, want jy sien, ons kry soveel selfbevrediging in ons goeie werke. Ons almal ken daai stelling. Ek is so besig met die dinge van die Here, maar ek het die Here van die dinge verlaat. Die doelwit is dat hy ons grootste skat sal wees. Die plek waar ek en hy intiem is. En al wat my begeerte is, is meer van hom. Al wat my hart begin begeer, ek wil hy ken. Ek wil u ken en dit wat ek doen is nie eens vir myself nie, is vir u. Dis u naam, is nie myne nie. Dis waartoe hy ons wil vat. Die plek van selfverloning. Die plek van hy is ons eerste liefde. Die plek van wat alles wat uitvloei uit ons lewe wat ons doen is vir een. Dis nie eens vir ons nie, is vir hom, want so baie maklik aan dit wat ons doen in die koninkryk is vir ons en vir my naam. Wanneer die beeld van wie hy is vergroot in ons lewe. En dan wanneer ons daai gedeelte lees, dan sal ons agterkom, ons maak makliks Johannes 15, gaan oor die vrug. Ek wil vir julle sê, Johannes 15, gaan oor die wynstok. Want sonder hom kan ons niks doen nie. En hy wil ons help om te ontdek wie hy is. Ek wil hê ons gaan ons oë sluit. Ek wil vir jou vra, sluit jou oë. Miskien kan jy vir my musiek opsit. Sluit jou oë. Weet van is hier waar ons moet reageer. Is hier waar ons gaan reageer op grond van dit wat ons vanoggend gehoor het. Ek wil eerstens vir jou vra, is jy in die wynstok? Is jy 'n seun of is jy 'n dogter in die huis? Want as jy nie is nie, is dit nodig dat jy 'n seun word in die huis. Miskien sien iemand wat hier sit wat sê, ek is 'n weeskind. Ek is nie in my pa se huis nie. Ek is 'n weeskind en ek dwaal daar rond. Die Here is ver van my af en ek ver van hom af. Ek wil net sê, miskien is die draaipunt van alles in jou lewe, kom terug na jou pa se huis toe. Kom terug na jou pa se huis toe. Wel elke oog gesluit is, as daar iemand is wat vir my sê, Friedel, ek gaan nou gebed doen, sluit my in by jou gebed, ek wil 'n seun of 'n dogter in die huis word, ek weet, ek moet terugkom na my pa se huis toe, wys vir my jou hand, dan gaan ek vir jou bid. Ek sien daai hand, hou hom vir 'n rukkie op, ek sien daai hand, sien nog hande, jy weet, die liefdevolle roepstem van 'n vader kom tot jou en sê, my kind, kom huis toe, Ek sien hy hand, dankie, ek kan hand laat sak. Prys die Here. Ons gaan nou bid. En vir enige iemand wat voel, ons daar gaan geleentheid wees, om terug te kom huis toe, is nie ingewikkeld nie, is nie moeilik nie. Al wat het vat is opregtheid. Opregtheid van hart, jy en hy vanoggend. Weet wat? Miskien vanmôre is jy iemand wat in die huis is. Jy's in die huis. Jy's in die wynstok. Maar daar's nie vrug in jou lewe nie. Jy weet dit. Jy leef net en jy survive net. Daar's nie verandering wat kom nie. Daar's nie transformasie nie. Daar's geen geestelike transformasie. Daar's geen verandering van self nie. Daar's geen plek wat jy betrokke is in God se koninkryk nie. Dit voel nie vir jou of jy enigiets doen vir God se koninkryk nie. Voel net of jy van vrug in jou lewe is nie. Ek wil vir jou vra, miskien het Vader vanoggend met jou gepraat, vir jou gesê vir my kind. Hy het dalk die ding uitgelig in jou hart om vir jou te sê, hierdie ding. Ek praat vanoggend weer met jou en jy weet dit, los dit. Miskien is daar 2 dinge, miskien is daar 3 dinge in jou lewe wat jy weet, los dit. As Abba vanoggend met jou gepraat het oor dit, wil ek vir jou sê, wys my jou hand. Ek gaan nie vir jou vra wat dit is nie. Niemand van ons gaan confess, is nie confession tyd nie. Dis jy en hy, 'n teken dat jy weet, Abba het vir jou gesê,
Dis tyd om oor te gaan van vrug. Daar's nie vrug in jou lewe nie, maar dis omdat jy nie na my luister nie. En jy het vanoggend bewus geraak, ek weet ek luister nie na hom nie, maar ek wil vanoggend luister. Wys my jou hand. Ek sien daai hand, dankie. Ek sien die hande. Ek sien die hande. Weet jy wat Abba sien jou hande? Abba, Abba, jou Abba. Jou Abba sien jou hande. Is daar nog iemand? Dankie, ek kan jou hand laat sak. Is daar nog iemand? Okay. Dan is daar mense hier vanoggend. As jy weet jy wat, daar is vrug in jou lewe. Jy weet jy's 'n seun en 'n dogter in die huis. Daar is vrug in jou lewe. Maar, en jy het dalk bewus geraak, jy wat ek dink die snoeisker is besig gemaak, maar ek veg daai hand. Ek veg daai hand, ek beklei met daai hand, ek is kwaad vir daai hand. En jy wil vanmôre net oorgee. Jy wil vanmôre daai Engelse woord van surrender. Jy wil surrender vanmôre onder die hand van die wynboer wat weet wat hy in jou lewe doen. En nie meer met hom veg nie. Jy wil vir hom sê, ek is jammer dat ek met u geveg het. Ek gaan surrender. Is daar so iemand hier vanoggend? Dankie vir daai hand. Dankie vir hou hom vir 'n oomblik. Dankie vir daai hand. Dankie vir daai hande. OK, wat sak julle hande? Kom ons almal staan vanmôre op. Kom ons staan vanmôre op. Hier is 'n diep oomblik. Eerste hande wat wil terugkom huis toe. Gemeente. Kom ons bid saam met ons medegelowiges. Wat se hande vanmôre opgegaan het, wat gesê het, ek wil teruggaan huis toe. Ek wil teruggaan na die huis van my Vader toe. Kom ons almal bid vanmôre. Kliphard hierdie gebed. Kliphard hierdie gebed. Bid agter my aan Hemelse Vader. Ek dank U vir die woord wat tot my gekom het vanmôre. Ek dank U dat U my help verstaan het dat ek 'n weeskind is. Maar dat ek eintlik 'n pa het. Ek kom vanmôre terug na U huis toe. Ek vra U om my te vergewe. Dat ek weg van U af gelewe het. Ek wil naby aan U leef. Ek kom terug na U huis toe. Dankie dat U 'n goeie Vader is. Dankie dat U my vergewe vanmôre. Dankie dat ek vanmôre aangeneem word as U kind. Ek glo dat Jesus Christus die Seun van God is. Ek glo dat sy bloed ook vir my betaal het om my 'n kind van God te maak. Ek glo daarin en ek neem hom aan as my verlosser. Dankie dat ek vanmôre 'n kind van God is. Amen. Amen. Ek wil sê, weet jy wat, die siele vanmôre wat teruggekeer het na die huis van hulle Vader, weet jy wat, as jy in alle opregtheid, die hemel het gewag vanmôre, die hemel wag, die hemel weet van elke siel wat uitroep wat daai gebed bid. Geloofsfamilie, hier is vanmôre siele in hierdie gebou wat teruggegaan het na die huis van hulle Pa toe. Hoe amazing is dit? Wie wat, soos die musiek so speel. Vir die ander twee kategorieë, ek gaan vir jou tyd gee om jou oë te sluit en uit te roep na jou Abba toe. So weet jy wat, as daar nie vrug is in jou lewe en jy het jou hand opgesteek en jy weet, miskien is daar tigtiging in jou lewe, miskien is jy weet daar's dinge wat nie reg is nie. Vanmôre is dit, daar's 'n draai wat jy moet maak. Weet jy wat, jou lewe was op pad in daai rigting. Ek maak 'n draai en ek draai terug na hom toe. Ek glo dat Jesus Christus, jy gaan moet glo dat Jesus Christus 'n prys betaal het vir daai verkeerd. En nie net om die prys te betaal vir dit nie, maar om jou vry te koop van dit. Vry te maak. Draai weg. Maak 'n diep hartsbesluit. Draai weg en draai na hom toe. En ek gaan vir jou geleentheid gee om in jou gebed dit vir hom te sê. Ek draai weg
vergewe vir my. Ek draai terug na U toe. Ek is jammer dat ek nie geluister het nie. Ek gaan begin luister. Amen. Vir die van julle wat weet dat jy moet oorgee. Weer eens, praat met jou pa. Hy is lief vir jou. Hy is lief vir jou. Sê, papa, ek is jammer, ek het so gefight in hy snoesker. Ek gaan kom surrender in die vertroue dat U weet wat U in my lewe doen. En ek gaan vir jou daai geleentheid gee. Sien, dis intieme gesprekke tussen jou en hom. En niks met my te doen. Of enige iemand, jy en hy, kom ons laat sak ons hoofde. En ek gee vir jou tyd om daai gesprek met hom.